'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Shout Jesus from the mountains and Jesus in the streets. Yes, Jesus in the darkness over every enemy. And Jesus for my family, I speak the holy name of Jesus. Shout Jesus from the mountains and Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains and Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Yes, I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Petrus weer is sommer net aangaan in die agtergrond. Ek het ervaar dat ons vanoggend net vir 'n oomblik moet stil staan en so ietsie anders doen. Is 'n klomp van ons vanoggend hier wat nodig het om die naam van Jesus te verklaar in ons gesinne in ons families in ons huwelike in, dalk in onsself, en dalk is daar twyfel of woede of bitterheid, of dalk gaan ons deur 'n seisoen waarvan min mense weet. En ek wil vanoggend vra, ons is vanoggend min genoeg dat ons dit kan doen. As jy sê, maar ek het 'n area in my lewe, en dalk is dit vir iemand anders in jou familie, waar jy vanoggend nodig het om die naam van Jesus te verklaar, die naam van Jesus in te spreek. Dalk is dit in jouself, dalk in jou huis, maar as jy vanoggend op 'n plek is waar jy sê, maar ek het nodig om die naam van Jesus te verklaar, of oor myself, oor my gesin, oor iemand anders, of oor ons dorp, of waar ook hulle kan wees, dan wil ek vra, wil jy nie gou opstaan nie? Ons is min genoeg, hier is 'n veilige plek. Wil jy nie net gou opstaan nie? Neem daai vrymoedigheid vanoggend. As jy sê, maar ek het nodig om die naam van Jesus te verklaar, in iets in my lewe of in iemand anders se lewe wat naby my is. Dankie julle. En kan ek vra, die res van ons, kyk gou rondom jou. Wil jy nie net vinnig na iemand toe stap en kom ons kry 'n hand op elke skouer. Kom ons kry 'n hand op elke skouer. Kyk gou rondom jou, kyk agter jou, kyk voor jou. Kom ons kry 'n hand op elke skouer vanoggend. Kom ons kry 'n hand op elke skouer. As jy langs iemand staan of agter iemand staan, kom ons kry 'n hand op elke skouer. Kom ons bid saam. Vader, vanoggend kom verklaar ons, soos hierdie lied sê, ons verklaar Jesus in ons huwelik, ons verklaar Jesus in ons huis, ons verklaar Jesus oor ons familie, ons verklaar Jesus oor ons werk, ons verklaar Jesus oor ons lyf, oor ons gedagtes, ons verklaar Jesus in ons depressie in vanoggend, ons verklaar Jesus oor ons siekte, ons verklaar Jesus oor ons bekommernis, en vanoggend sê ons, maar Here, ons hou vas aan U woord, ons hou vas aan U naam,
En vanoggend bid ons, Here, in die naam van Jesus Christus, kom gryp in, kom bevry, kom genees, kom breek deur, Here, in die naam van Jesus Christus, en dankie daarvoor. Vanoggend kom bid ons vir elkeen wat sê, maar Here, ek het angs. Here, ek sit met 'n bekommernis, waarvan niemand weet nie. En ons vra nou, Here, daag op. Jesus, daag op. Ons roep U naam vanoggend oor hierdie situasie. Ons roep U naam vanoggend oor my vrou en oor my man en oor my kinders en oor my huis en oor my dorp en oor my familie. Ek kom roep dit, Here. Ek kom roep dit oor my longe. Ek roep U naam oor my pyn, oor my seer. En ek vertrou U vanoggend. Ons verklaar die naam van Jesus. En dankie dat ons dit vanoggend kan doen en kan weet, wanneer ons daai naam roep, daag U op. En ons is so lief, Here. Nou gaan vra, daar waar jy staan, bly net daar staan. En Pieter, kan ons daai koor weer doen. En kom ons verklaar hierdie oor elkeen vanoggend wat hier is. Kom ons verklaar hierdie oor elkeen en oor hulle wat nie hier is vanoggend nie. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like fire. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like fire. Here, kom brand vanoggend elke ding weg wat nie van U af is nie. Here, ons wil ook besonder vanoggend kleinkinders aan U kom opdra. Ek ervaar is 'n paar oupas en oumas wat bekommerd is. En ons vra Heilige Gees, kom daag op in daai huise ook. Kom doen 'n werk wat net U kan doen. Dankie daarvoor. Dankie dat ons vanoggend saam geestelike familie kan wees. Dankie dat ons mekaar se arms kan hoog hou in die gees. En ons wil vra, Here, die werk wat nou begin is, wat vanoggend begin is, sien dit deur, Here. En bring getuienis op getuienis op getuienis. En dankie daarvoor, Heilige Gees. Ons hou vanoggend vas aan U naam en ons gee elke ding nou oor aan U. En dankie daarvoor, Jesus. U is 'n goeie God en ons is so lief. En almal sê saam, amen. Amen. Jy is welkom om weer sitplek in te neem. Baie dankie lofspan.
Ons besef baie keer nie, wanneer ek vir iemand 'n applaus gee, gee ek ook 'n applaus vir die een wat hulle daar gesit het en vir die een wat hulle geskep het. So kan ons vanoggend net vir ons lofgroep 'n groot applaus gee. En baie, baie dankie julle. Pieter, die vraag is altyd, hoe preek ek nou na dit? Maar dankie vir julle gehoorsaamheid en vir die voorstelle wat ook in die week gekom het, man. Prys die Here. So ons praat vanoggend oor hierdie tema, bou 'n altaar. Bou 'n altaar. Kan ek net sê, dis vir my en vir ons as gesin en familie bitter lekker om deel van hierdie geestelike familie te wees. So dankie vir julle, dankie vir jou inkoop en jou saam hardloop en jou saam droom. Kan ons net so 'n bietjie sê, prys die Here. Nee, amen, amen. So ons gaan vandag verder met ons reeks oor geestelike balans. Ons het verlede week gesels oor om jou tentpenne vas te slaan en die belangrikheid daarvan om soms jou tentpenne weer uit te trek en vas te slaan en uit te trek en vas te slaan in nuwe grond. En baie keer is ons tentpenne vasgevang of vasgeslaan by plekke wat eintlik 'n tipe Sodom in ons lewe raak. En daarom dring die woord ons om die heeltyd seker te maak dat ons tentpenne vasgeslaan is in die regte grond. En ons slaan dit onder andere vas in die werking van die Heilige Gees, in aanbidding, in dankbaarheid en in die naam van Jesus Christus. En wat vir my so mooi is daarvan, waar ons geëindig het, die naam van Jesus Christus, is in die antieke tye, wanneer iemand die naam van Jesus Christus gebruik het, het hulle 'n spesifieke verstaan gehad. So in die antieke tye, mag jy nie iemand se naam gebruik het, as hulle nie in die vertrek teenwoordig was nie. Hulle mag nie skinder nie, is ons like skinder, maar vir hulle mag het nie gedoen het nie. So in daai tyd, as hulle die naam van God geroep het, onthou die Vader se naam is Yahweh, as hulle sy naam geroep het, of later Jesus sy seun se naam geroep het, het hulle fisies geglo, hy is hier teenwoordig, hy staan hier by hulle. En hierdie is vir my so belangrik as ons gesels vandag oor bou 'n altaar. So ons kry in Genesis 26 hierdie verhaal van Isak wat besig is om rond te trek van dorp na dorp, van plek na plek, en dan kom hy op 'n stadium op hierdie goeie put af, hierdie put van belofte, Beersheba, en hy besef, maar hier moet ek my tentpenne vaslaan. En dan lees ons hierdie, kom ons lees gou saam, Genesis 26, vers 23. Van daar af het Isak na Beersheba toe getrek, en die nag toe hy daar kom, het die Here aan hom verskyn en vir hom gesê, ek is die God van jou vader Abraham. Moenie bang wees nie, want ek is by jou teenwoordig. Ek sal jou seën en jou 'n groot nageslag gee ter wille van my dienaar Abraham. Isak het daar 'n altaar gebou en die naam van die Here aangeroep. Isak het sy tente daar opgeslaan en sy slawe het 'n put gegrawe. So hy kom hier by hierdie put met die naam Beersheba, die put van belofte. En dan slaan hy sy tent op, hy bou 'n altaar en dan grawe hy 'n put, waar ons volgende week gesels. Maar hy sit by hierdie altaar. En nou sien ek in my geestesoog, hoe begin hy fisies die naam van God aanroep. En soos wat hy roep, sou hy hierdie naam geroep het. Hy sou geroep het, Yahweh, Yahweh, Yahweh. En soos wat hy geroep het, het hy geglo, maar elke keer as ek daai naam sê, kom staan God langs my. En ons het iets van dit verloor deur die jare. Want baie keer bid ek en ek sê, maar Here, help my, of Jesus gryp in, of Jesus genees. Maar ons glo nie, hy staan hier nie. En dis wat gebeur,
wanneer ons die naam van die Here aanroep. Sien, om 'n altaar te bou in die Ou Testament het beteken dat ek hierdie openbare plek van aanbidding gebou het. Daai plek waar ek God sou kon ontmoet. Dit was daai plek waar ek vergifnis sou kon vra. Dit was daai plek waar ek my verhouding met God weer kan vasmaak. Want elke keer as ek sy naam by hierdie altaar uitgeroep het, het ek geglo, God is hier teenwoordig. En wat vir my so mooi was, so Isak bou hierdie altaar, maar hy bou dit nie in sy tent nie. Hy bou dit nie binne in sy huis waar dit weggesteek was nie. Dis 'n openbare altaar. Met ander woorde, elke altaar wat in die Ou Testament gebou was, was gebou op 'n plek waar almal kon sien wat se God jy dien. Hoe daai ou van Orkie Snorkie gesê, kyk as jy vuur maak binne in jou tent. Daai ou van Orkie Snorkie het dan gesê, dan is jy ook maar lekker stupid. Die altaar was altyd vir buite. Dit was 'n openbare getuienis om te sê, maar die God wat ek dien, sy naam is Yahweh. En jy mag dit nie weggesteek het nie. Want sien, dit was hierdie plek gewees waar al die ander gode sou toekyk en al die ander gelowes sou toekyk en kan sien, maar hierdie is die God aan wie ek behoort. Sien, die altaar was nooit veronderstel om weggesteek te word nie. En baie keer hoor ons mense sê hierdie ding. Baie mense sê deesdae, maar my geloof is 'n saak tussen my en God. Dis 'n privaat ding, maar dis nie Bybels nie. Die altaar was veronderstel om buite die tent te wees. Mense was veronderstel om te weet, maar hierdie is die God wat ek dien. Inteendeel, wanneer ek sy naam aanroep, is dit 'n uitnodiging vir elkeen rondom my, maar aanskou my God. Kom kyk na die God wat ek dien. En die rede daarvoor is hierdie, Openbaring 12 vers 11. En dit sê, hulle is die gelowiges, het hom wat die duiwel is, oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. En hulle het tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie. Sien, hier is die ding wat die wêreld nodig het. Die wêreld het jou getuienis nodig. Die wêreld het jou woord nodig. Maar meer as dit, die wêreld het jou huis se altaar nodig. En ek dink ons mis dit baie keer. En ons altare word 'n privaat ding. Maar hier kom Isak, hy bou hierdie altaar en dan roep hy die naam van die Here uit. Dit word hierdie plek, hierdie altaar van aanbidding. En is een van die mooiste plekke, want daar hoor hy die stem van God. Daar praat hy met God, daar sien hy iets van sy God raak. En ek dink baie keer mis ons dit, want ons huise het nie meer altare van aanbidding nie. Ek wil net sê wat vir my so mooi is in ons dorp, is ons het baie karre van aanbidding. Ons staan nou die dag hier buite, en nou ken julle mos die klank van Delmas. Soos 'n kar aangery kom, hoor jy doef, doef. Ek kan nie eens dit op ritme doen nie, Pieter, in elk geval. En hoe nader hulle kom, hoe meer hoor ek, maar die doef, doef, is daai bekende Afrikaanse lied, hoe groot is ons God? Hier en ek en nou Joshua begin dans, man. En ek dink, prys die Here. Sien, baie mense het al reeds altare van aanbidding, maar ons besef nie dat ons veronderstel is om dit soos daai kar na buite toe uit te straal nie. Ons aanbidding is veronderstel om eintlik die vyand te bespot. Sien, hier is die vraag. As jy jou tentpenne vasgekap het, en is vasgekap in goeie grond, watse altaar gaan ek voor my huis gaan bou? Want 'n verkeerde altaar steel meer by jou as wat die duiwel by jou kan steel. En as ek altare voor my huis bou, en is nie plekke van aanbidding nie, gaan ek my God begin mis. Gaan ek sy stem begin stil maak. Ek het die altaar van aanbidding nodig. En elke keer, wanneer ek God se naam uitroep, dan kom hy soos 'n goeie pa, wat sê, het jy geroep my kind? Ek luister, ek is hier. Dis vir my so mooi as
as Simontjie in die aand roep, as hy nie by ons slaap nie, want dis ook die voorreg van 'n ouer nie, dat 'n kind by jou in die bed inklim. Die probleem is, as 'n kind by jou in die bed inklim, lê hulle nie stil nie. Hy draai dwars. En nie teen die einde van die aand is daar 2 kinders in die bed, wat beteken papa se skouer is op die bedkassie, en mamma se heup is op die vloer, en die kinders in die bed. Maar ek verruil dit vir niks. Selfs die seer en die mypredols na die tyd. Maar hier is dit vir my so mooi is, elke keer as Simon roep, en hy sê, papa, of mama, wat is jou eerste reaksie? Ek is hier. Papa is hier. Mama is hier. En is dieselfde met God, as ek sy naam roep, dan kom staan hy eintlik by ons en hy sê, maar papa is hier. Jou vader is hier. En dis die krag van 'n altaar. Eksodus 20 vers 24. Hier praat die Here met die Israeliete en hy sê, julle moet vir my 'n altaar van grond bou en julle brandoffers en maaltydoffers uit julle kleinvee en beeste daarop bring. Op elke plek waar ek my naam wil laat aanroep, sal ek na julle toe kom en julle seën. So elke keer as ons hierdie altaar bou in ons huise waar God aanbid word, is daar 'n seën, en die seën is dat God sal opdaag. Dit laat dink my aan hierdie beeld van Jesaja. Mens wonder baie keer, hoe lyk dit as God opdaag? Dit lyk soos 'n pa wat nader kom, maar dit lyk ook soos hierdie. Jesaja 6 vers 1. En dit sê, in die jaar van koning Osia se dood, en dis nou Jesaja die profeet wat dit sê, het ek die Here gesien. Hy het op 'n baie hoë troon gesit en die onderste van sy kleed het die tempel gevul. By hom was daar serafs om hom te dien, wat engele is. Elkeen het 6 vlerke gehad, met 2 het hy sy gesig bedek, met 2 sy voete, en met 2 het hy gevlieg. Die serafs het mekaar telkens toegeroep en gesê, heilig, heilig, heilig is die Here die Almagtige. Die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. Hulle het so hard geroep dat die deure in hulle kosyne gerammel het en die tempel vol rook geword het. Sien, as daar 'n altaar van aanbidding voor my huis is, wat begin gebeur? Die magtige teenwoordigheid van God gaan rus op my huis. En dit beteken dat God so naby kom, dat dit amper gaan voel asof ek in die onderkant van sy kleed kan raak, soos wat die vers sê, wat in die tempel hang, amper asof ek kan raak en genesing kan kry. My Vader kan sien, my Jesus kan ervaar. Ons het so smagting dat die pastorie die plek sal word waar mense instap en waar hulle amper hierdie heiligheid van God sal ervaar. Amper sal hoor in hulle gees hoe die engele sing, heilig, heilig, heilig. Hierdie is heilige grond. Ons het hierdie smagting in ons gees dat mense op ons terrein sal kom en amper soos Moses sal voel, maar ek moet my skoene uittrek want God is hier. En dis wat gebeur wanneer ek hierdie altaar van aanbidding in my huis bou. So die Here daag my baie uit. Jy weet mos hoe werk dit. Oomblik as jy 'n preek uitwerk, dan sê die Here, maar glo jy dit ook? Sê ek, ja, dankie Here, maar jy hoef dit nie te toets nie. En hy daag my uit in die week en hy vra vir my, maar wat se altaar is jy besig om te bou? En ek weet baie keer gee die lewe vir ons sekere goed wat ons sink. Partykeer deel die lewe klappe uit. En dit voel vir jou, dis hou na hou na hou. En dan begin jy daai altaar bou van teleurstelling. Jy begin daai altaar vir jou huis bou van dood en negativiteit. Maar ander kere bou ek 'n verkeerde altaar voor my huis en ek sit self die bakstene daarop. En hier is die ding van altare in ons lewe. Elke altaar in jou lewe, in jou geloof, in jou familie, gaan jou herinner aan jou verlede. Of van wat met jou gebeur het, of van besluite wat jy geneem het, of sekere goed wat jy gedoen het. En daarom bou ons baie keer altare,
Ons bou altare met bakstene, wat nie goed is vir ons gees of vir ons huis nie. En baie keer sal ons byvoorbeeld, dis nou tipe altare, sal ons goed doen soos hierdie, ons sal sekere mure opsit as gevolg van teleurstelling. Ek maak hierdie belofte in myself, ek sal nooit weer daai pad stap nie. Ek sal nooit weer by daai persoon uitkom nie. Ek sal nooit weer nie, en ons bou hierdie altare in die gees wat sê, ek sal nie. Ander kere bou ons altare van skeptisisme of manipulasie of vrees of bitterheid of woede, of ons bou hierdie altaar van onvergifnis en ek gaan sit my kampstoeltjie daar en ek kamp uit en ek sê ek sal nie laat gaan nie. En dan verstaan ek nie hoekom ek nie die heiligheid en die teenwoordigheid en die stem van God in my huis ervaar nie. Want ek het 'n altaar gebou wat nie goed is vir my gees nie, en al wat by my mond uitkom, gaan oor hierdie onvergifnis en hierdie dood, en hierdie negativiteit. Baie keer bou ons altare, en ons bou dit baksteen vir baksteen, en daai klein altaar, word naderhand soos 'n Jerigo muur, wat net deur God verwoes kan word. Wat vir my so belangrik is ek dink baie keer mis ons die feit dat ons sekere altare oorgee aan 'n volgende generasie. Dis vir my so mooi as Simon, as ons in die winkel stap, dan vra hy gewoonlik vir iets. Nou ek probeer om kry om net te vra vir die klein lollipop. Dit is 50 sent. En as hy dit vra, sê ek, dankie Here. Maar baie keer stap ons deur 'n rak, en dan wys hy na iets en sê hy, maar papa, kan ek hierdie kry? En as ek sê nee, dan sê hy, maar asseblief. En alles in my sê dan net, vat my kaart, vat my beursie, vat my geld. En dit is vir my so mooi, maar ek besef daar sekere goed wat ek moet oordra aan my seuns, en wat ons moet oordra aan ons seuns. Daar sekere altare wat hulle in ons lewe gaan sien. En eendag vertel Simon vir oupa en ouma, hy sê, maar papa en mamma het nie geld nie, want hulle sê altyd nee. Dit is so 'n onskuldige oomblik. Maar ek dink dit het ons baie bewus gemaak van die feit dat ons sekere altare kan oordra aan ons kinders, sonder dat ons dit besef. En net so baie keer is daar hierdie altaar, byvoorbeeld soos 'n alkoholisme of enigiets anders, wat oordra van generasie na generasie na generasie. En ons besef nie, daai altaar het vir ons amper iets normaal in ons familie geword nie. En ergens het ek nodig om te sê, maar ek gaan hierdie altaar wat oorgedra is afbreek, ek gaan hom nie baksteen vir baksteen oorgee aan my kinders nie, daai ding stop vandag by my. En ek gaan 'n altaar van aanbidding in my familie begin bou. Sien, en partykeer is dit nodig dat ons iemand gaan sien, maar ander kere is dit 'n God probleem. Ander kere is dit nodig dat die Gees self daai altaar kom afbreek. So ons sien op 'n stadium in 1 Konings 18, sien ons hierdie verhaal van Elia. En die Here roep vir Elia en hy sê, Elia, daar's hierdie koning in julle stad. En sy naam is Agab. En hy het altare gebou, Elia. Hy het altare gebou waar afgode aanbid word en mense word weggedryf van my af as gevolg van hierdie altare. Ongesonde altare in ons lewe sal ons altyd wegdryf van die aanbidding van God af na die aanbidding van sonde, na die aanbidding van verslawing, na die aanbidding van bitterheid. En is al wat by jou lewe of waarvan jou lewe begin getuig. En dan sê Elia, maar ek sal gaan, Here. En dan kom hy aan by hierdie altare van Baal. En ons 450 Baal-profete voor hom. En dan sê hy, maar kom ons kyk, wie se God is die ware God. En nou sien ek, hoe staan Elia, man alleen teen 450. En hy sê vir hulle, maar kom ons kyk, wie se God is die ware God. Ons gaan 'n altaar oprig en 'n brandoffer bring, en die een wie se God hierdie altaar aan die brand steek, sal ons weet is die ware God. En dan kom die Baal-profete, en hulle vat 'n bil. Ek dink hulle het die droogste een gekry wat hulle kan, 'n biltongbil.
Ek wou die grappie maak, Pieter, van biltong, verstaan? Biltong. Maar ek gaan nie. En dan vat hulle die droogste hout, hulle gooi speserye op, en dan begin hulle bid, en dan sê hulle, hoor ons Baal, hoor ons, en niks gebeur nie. En naderhand bid hulle so baie na hierdie Baal, afgod, dat Elia hulle begin mok. Die woord sê, hy het hulle fisies begin mok. En dan gebeur daar niks. En dan gaan Elia, en hy gooi die altaar 3 keer nat, en dan gebeur hierdie, kom ons lees saam 1 Konings 18:37. Elia bid en hy sê, antwoord my Here, antwoord my tog dat die volk saam kan besef dat U Here God is en dat dit U is wat hulle harte weer tot U bekeer. Toe kom daar vuur van die Here af en dit verbrand die offer, die hout, die klippe en die grond. Dit het selfs die water in die sloot opgelek. En toe die hele volk dit sien, het hulle op hulle knieë geval en uitgeroep, die Here is God. Die Here is God. So Elia bid, Here, laat U bekend word vir almal. Met ander woorde, Here, verwoes hierdie altaar van afgode en van die vlees, en wys vir hulle, maar Yahweh, U is die ware God. En dan roep hy die naam van God uit. En die oomblik toe hy sy naam aanroep, daag God op. En hy kom staan langs Elia. En ek sien amper in my verbeelding, hoe die Here langs Elia kom staan soos 'n pa. Dis in my verbeelding. Hallo seentjie. En dan sê hy vir Elia, maar kyk gou hier. En hy stuur hierdie vuur uit. En die altare word verwoes. Baie keer besef ons nie, dat ons sekere altare gebou het in ons lewe en in ons familie en in ons huise nie. Baie keer besef ons nie. Hallo. Hy kom preek bietjie saam met sy 2 kruite. Baie keer besef ons nie hoe sterk daai altare geraak het nie. Kan ek dit sê, is 'n mamma nie wonderlik nie? Dink 'n mamma kry meer kilometers 'n dag in as 'n elite atleet in die Olimpiese spele. Die hardloop agter kinders aan. Dankie mamma. Ek dink nie ons besef hoe nodig dit is dat ons weer die naam van Jesus begin uitroep nie. Daar's altare in ons lewe, altare in ons kinders se lewe, waar hulle nodig het om die naam van Jesus te hoor. Dit is vir my altyd so mooi as 'n pa of 'n ma nie bang is om Jesus se naam in hulle huis te gebruik nie, en ons besef nie die krag daarvan nie, want die oomblik as ek dit uitroep, dit verklaar, sy naam uitroep en dit oor my lippe laat kom, dan verwoes hy die altare wat in my lewe is. Hy kom verwoes die altare van die wêreld wat in my kinders se lewe is. Laat dink my so aan hierdie vers, en ons is amper klaar, Kolossense 2:15. En dit praat nou oor Jesus aan die kruis. Dit sê, so het hy die regerders en gesagvoerders ontwapen. Hy het hulle in die openbaar bespotlik gemaak deur aan die kruis oor hulle te triomfeer. Sien, Christus en die Gees sal altyd 'n bespotting maak van die verkeerde altare in ons lewe. Maar meer is dit, hy gaan ons help om dit te verwoes. Baksteen vir baksteen vir baksteen. Maar ek het nodig om sy naam uit te roep. Daarom wil ek vanoggend vra, hoe lyk die altare voor jou huis? Ons leef nie meer in 'n tyd waar ons die altaar kan wegsteek nie. Mense sien raak as ons 'n verkeerde altaar gebou het. Maar ons leef in 'n tyd waar ons nodig het dat ons huise weer huise van aanbidding word. Waar ons hierdie altare oprig, waar ons nie skaam is of bang is vir die naam van Jesus nie, waar mense instap en hulle ervaar hierdie oomblik, waar engele amper sing, maar hierdie is heilige grond. Heilig, heilig.
heilig. Maar dit beteken, ons moet die altaar reg bou. So ek wil vir jou vra, hoe lyk die altaar voor jou huis? Hoe lyk die altaar op jou horlosie? Hoe jy jou tyd spandeer? As jy kan, gaan pak sommer 'n paar klippe voor jou huis, as 'n herinnering om te sê, maar hierdie huis is 'n huis van aanbidding. En die sekere goed wat ek gaan toelaat, en sekere goed wat ek nie gaan toelaat nie, maar hier word die Here gedien. En in jou huis, maak seker jy bou altare van die Gees. Ek gaan gehoorsaam bly aan sy stem, en altare van die naam van Jesus Christus. Party van ons het nodig om weer godsdienst te begin hou saam met ons gesinne. Party van ons het nodig om aanbiddingsmusiek aan te sit, sodat ons kinders kan hoor of ons self herinner kan word, maar hierdie is die God wat hier gedien word. Van ons het nodig om terug te kom na die woord toe en weer 'n altaar van die skrif te begin bou. Van ons het nodig om net weer te begin bid, te begin praat met ons Vader. Ek wil aanmoedig vandag, kom ons bou die regte altare. 'n Altaar van aanbidding, waar ons nie skaam is of bang is om die naam van Jesus uit te roep nie. Hoe mooi sal dit wees, as mense oor 'n jaar van nou af in ons dorp inry, en soos wat hulle inry, voel hulle die teenwoordigheid van God so sterk, dat hulle voel, maar ek kan net my hand uitsteek, en ek gaan aan sy kleed raak, soos Jesaja 6 sê. Want ons het nodig dat elkeen van ons 'n altaar van aanbidding voor ons huise bou. En mag dit vir ons so wees. Kan ek vra, kan ons saam staan? Kan ons saam staan? Almal van ons het ergens 'n honger of 'n dors om sekere altare in ons huis om te keer. En soms is dit 'n altaar van siekte, ander keer 'n altaar van generasiegoed wat oorgedra is, ander keer 'n altaar van finansies, ander keer eenvoudig net 'n altaar van ek hoor nie meer die Here se stem nie. Ander keer 'n altaar van bitterheid. En ons wil vandag bid, en ons gaan die naam van Jesus weer verklaar oor elke altaar. En ons gaan glo dat hy daai altare met die vuur van die Gees sal vernietig, en dat jy baksteen vir baksteen weer 'n altaar van aanbidding kan bou. So kom ons bid saam. Vader, dankie. Dankie dat jy hier is vandag. Dankie Heilige Gees, vir elke altaar van aanbidding in ons harte, in ons siel, in ons gees en voor ons huis. Ons wil vra, Heilige Gees, kom breek vandag enige altare af, Here, wat soos 'n Jerigo muur voor my huis begin staan, of voor my hart, of voor my gedagtes, of voor my huwelik. Ons vra, Heilige Gees, kom breek dit baksteen vir baksteen vir baksteen af, of 'n altaar van siekte, of 'n altaar van depressie. Heilige Gees, kom breek dit af vir die naam van Jesus Christus. En Here, van hierdie oomblik af wil ons vra, gee vir ons die bakstene van die Gees, en van die woord, en van aanbidding, en van U naam, om 'n altaar in ons huis te bou, waar U aanbid sal word. En ons wil vra, Here, soos Eksodus sê, wees teenwoordig in ons huise, en maak hierdie 'n plek, en 'n dorp, waar ander sal inry en sal voel, maar ek kan aan die kleed van Christus vat. En ons eer U daarvoor. Ons breek nou elke altaar in die Gees. En ons vra, Here, help ons om weg te bly van dit. Here, en help ons om 'n altaar van aanbidding te bou. In ons huise, in ons besighede, selfs in ons munisipaliteit. Mag ons nie skaam wees vir U naam nie. In die openbaar, soos Isak.
Mag ons U aanbid tussen al die ander gode. Mag ons U naam uitroep, selfs al voel dit nie gemaklik nie. En dankie daarvoor, Here. Ons eer U en ons is so lief. Dankie, Jesus. En almal sê saam, amen. Kom ons aanbid die Here 'n laaste keer en dan gaan ons die seën uitspreek. Dankie julle. Staan vandag soos duisende voor my, met 'n vuur hier in my hart voor U. Deur al die eeue heen is U naam besing, en saam met engele wil ek ook nou iets bring. My woorde is min, maar hier moet ek begin, want U is alles vir my. U is die lied hier op my lippe, U is die naam wat ek bely. U is alles vir my. U is my begin, U is my einde, U is my weg, U is my lewe, U is alles vir my, en U is genoeg. Ek weet dat U my elke lofsang hoor, al wil twyfel die geloof in my kom soor. Solank as wat ek lees, sal ek U prys, tot die dag dat ek ook veilig by U is. My woorde is min, maar nie moet ek begin, want U is alles vir my. U is die lied hier op my lippe, U is die naam wat ek bely. U is alles vir my. U is my begin, U is my einde, U is my weg, U is my lewe, U is alles vir my, en U is genoeg. So ek wil jou net herinner, voor ons die seën uitspreek, kom haal asseblief 'n blom na die tyd. Dan ons kuier nie na die tyd in die saal nie, maar jy is welkom nog 'n agterkoffie te kry as jy sou wou. Dan ook oom Hendrik gaan ook al agter staan by die eerste kuierbanier met 'n groen lanyard. As jy graag op die WhatsApp groep wil wees en jy is nog nie, of wil aansluit by die gemeente as jy nog nie het nie, gaan na hom toe, hy gaan daar agter staan. As jy gebed nodig het, bly sommer sit waar jy is, iemand sal na jou toe kom. En dan wil ek vir jou vra, wat se altaar sien ander voor jou huis? Waarvoor staan jou huis bekend? Mag die Here jou seën. Mag hy sy aangesig oor jou laat skyn. Mag hy vir jou vrede gee, mag hy sy naam oor jou huis laat seëvier. Mag jy sy teenwoordigheid ervaar en mag jy sy naam aanhou uitroep. Jesus, Jesus, Jesus in hierdie week. Amen. Dankie dat jy volgend hier was, dankie dat jy ons seën, mag jy 'n mooi week verder hê. Geniet die lang naweek, sien volgende week. I just want to speak the name of Jesus
over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus.